Ontwikkel karakter. Romeine 5 verse 3 en 4 sê: Maar dis nie al nie. Ons beroem ons ook op ons verdrukking, omdat ons weet verdrukking bewerkstellig volharding, en volharding lei tot betroubaarheid, en betroubaarheid tot hoop. Die woord integriteit kom nie in die skrif voor nie. Die woord het eers agterna ontstaan, maar die konsep is sonder twyfel 'n belangrike Bybelse tema. Integriteit gaan oor 'n persoon wat by die waarheid bly, wat by sy waardes staan, wat die regte pad volg, nie kort paadjies nie, iemand wat opreg is en reg doen, veral as dit moeilik is. Ja, dit is inderdaad die tipe persoon wat die Here wil vorm. In hierdie verse sê Paulus verdrukking lei tot volharding en volharding lei tot egtheid, kwaliteit, karakter, betroubaarheid. So gaan integriteit ook oor iemand wat vas staan in die moeilike tye en daardeur egtheid ontwikkel, oopheid, diepte en krag. Sy karaktervastheid maak hom voorspelbaar en betroubaar. Let op, die wêreld soek nie na ongelooflike mense nie, maar na gelooflike mense, na geloofwaardigheid. Dit is waaroor integriteit gaan. Wat sou ander mense sê? Het jy integriteit? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, maak my 'n persoon van karakter, van integriteit. Maak my onwrikbaar wat my waardes betref, veral wanneer dit uitgedaag word of waar dit teen my sou tel. Maak my eerlik, openhartig en deursigtig. Laat die swaar tye my 'n beter mens maak, nie 'n slegter een nie. Amen. Die Here seën jou.